Goeiemôre. Dis 'n seën om vanoggend weer saam met jou te kan kuier. In ons lewens kom ons op 'n plek waar ons heel moontlik Jesus aangeneem het. En wanneer ons hom aanneem, dan glo ons natuurlik, soos die woord sê, dat Jesus die seën van God is. Ons glo dat hy gebore is deur 'n maagd en ons glo dat hy gesterf het vir ons sondes, dat hy die prys gaan betaal het en dat hy weer opgestaan het. Ons glo dit. Dit is wat het beteken om Jesus aan te neem. Romeine 10 vers 9 tot 10 sê dan ook, want as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hele hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, dan sal jy verlos word. Want as ons glo met ons hart, word ons vrygespreek. En as ons met ons mond bely, dan word ons verlos. Maar wanneer ons sê dat ons glo in Jesus, is die volgende vraag, volg jy hom? Sien, ons glo dat hy vir ons gesterf het. Maar is ek besig om hom te volg? Is ek 'n volgeling van God? Want 'n gelowige word 'n volgeling. Matteus 16:24 sê, Jesus sê vir sy disippels, as julle my volgelinge wil wees, moet julle julle eie ek prys gee, julle kruis op julle skouers neem en agter my aankom. Jy sien, dit is die beginpunt van Christendom. Is om hom aan te neem. En dit is veronderstel om outomaties uit te vloei om disippels te word, om volgelinge van Jesus te word. En wat doen 'n volgeling van Jesus? Johannes 14 vers 12 sê, julle wat in my aanhou glo, die dinge wat ek doen, die werke wat ek doen, sal julle ook doen. Jy sien die doel van om Jesus te glo is om te word soos Jesus, om in sy gelykenis verander te word. Om die werke te gaan doen wat hy gedoen het, om te leef soos hy geleef het, om die liefde van God in jou hart te hê, soos wat Jesus gehad het. Jy sien om die karakter van Jesus totaal en al aan te neem. Ons is veronderstel om 'n wêreld daar buite te gaan wys hoe lief God die Vader elkeen van hulle het. Johannes 3 vers 35 sê, as julle mekaar lief het, sal almal daaraan sien dat jy my disippels is. Kort jy nog 'n bietjie liefde in jou hart? Is daar 'n plek waar God sy liefde in jou lewe kan vermeerder? Is jy lief vir mense daar buite of verdra ons hulle maar net? Is jy lief vir die mense in jou familie? Is jy lief vir die mense buite jou familie? Want daaraan sal die mense kan sien hoe ons mekaar hanteer, of ons werklik disippels van Jesus is. En daaraan sal hulle glo of God 'n werklikheid is en of Jesus werklikheid liefde het vir hulle gesterf het. Ek bid vandag werklik dat ek en jy God meer sal soek sodat meer van sy liefde deur ons sal manifesteer. Kom ons bid saam. Vader, ek dank U vandag vir U liefde. Ek dank U dat U gesê het U het U seun gestuur omdat U ons so verskriklik liefhet, Here. Dis my gebed vandag, Vader, dat ons meer in U liefde sal funksioneer, dat ons meer in U liefde sal wandel. In 'n wêreld wat stikkend is, in 'n wêreld wat vol chaos is, in 'n wêreld waar almal net hulle eie wil soek en die eie ek soek, Here, bid ek dat die kinders van God vandag sal opstaan en die wêreld en die mense in die kerk sal hanteer in die liefde van God, sodat mense daar buite sal weet dat U hulle liefhet, Here. Dis my gebed vandag dat U meer van die liefde in my hart sal uitstort en in elke persoon wat vandag na hierdie boodskap kyk. Mag U liefde seëvier oor elke ding wat in hierdie wêreld fout is vandag. Ons gee aan U al die eer en al die lof in Jesus naam. Gaan leef in die liefde van Jesus.